Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'N streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here, soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxedale Tuinroete. Goeiedag vriende, as ons nog ontmoet nie, ek is Gerard en dis my voorreg om vir jou baie welkom te sê by Doxedale Tuinroete se aanlyn boodskap. Ons sien uit na vandag se boodskap, maar voordat ons saam gesels, saam kuier, kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons hierdie tyd kan eenkant sit en dat ons dit kan doen met 'n oortuiging dat U wat alles geskep het, besig is om alles nuut te maak. Daardie hoop, die krag van Jesus se opstanding is die krag en die hoop wat nou in ons woon en in ons werk. En daarom bid ons nou vir mekaar terwyl ons saam kuier uit die Bybel uit dit wat U vir ons wil sê. Gebruik daardie krag om ons te groei, om ons oortuigings te groei, om ons te vul met die Heilige Gees, sodat dit wat U wil is, hier op aarde kan gebeur, soos in die hemel. Ons bid dit in die naam van Jesus en ons sê vir U dankie. Amen. So vriende, dis die laaste week, week 6 van ons doelgerig, 6 weke reis, waar ek en jy meer ontdek van ons skepingsdoel en hoe om dit uit te leef. En onthou, dis 'n reis wat vir die res van jou lewe aanhou. En daarom wil ons vertrou dat hierdie 6 weke jou help om iets te kry soos 'n basis waarvandaan jy vir die res van jou lewe kan werk om jou skepingsdoel nog meer te ontdek en uit te leef. Onthou, terwyl daar YouTube bestaan, gaan hierdie boodskappe op YouTube wees. Jy kan elke jaar teruggaan en weer gaan herbesin oor jou skepingsdoel, hoe om dit te ontdek en hoe om dit uit te leef. Want dis 'n reis wat vir die res van jou lewe aanhou. Om af te sluit, kyk ons dan na ons laaste tema vers, die laaste hoofstuk, hoofstuk 6 vers 10, wat gaan oor God se krag wat tot my en jou beskikking is, sodat ons nou ons skepingsdoel kan ontdek en kan uitleef. Ek hou van hoe die Engelse vertaling hierdie woorde van Paulus vertaal. Efesiërs 6 vers 10, what else is there to say? Ons het nou soveel gepraat oor God se plan met sy hele skepping en hoe hy my en jou roep en insluit in Christus sodat ons nuwe mense kan wees, deel van sy gemeente en vir ons gawes gee omdat hy nou alle dinge wil vul en dat daai geloof wil oorgaan tot aksie. What else is there to say? Just this. Be strong in the Lord and in the strength of his power. God stel sy krag tot jou beskikking sodat jy nou jou skepingsdoel kan ontdek en kan uitleef. En krag is nogal 'n groot tema dwars deur Efesiërs se brief, maar dit was nie net Efesiërs as 'n brief nie, dit was ook so in die stad Efese. Efese was 'n stad van kragte, allerhande kragte. Dit was die plek waar die godin Diana se tempel was, een van die 7 wonders van die wêreld. Mense het van reg oor die wêreld gereis om na hierdie tempel te kyk. So dis ekonomiese kragte, dis godsdienstige kragte. 2 keer in die eerste eeu is Efese gekies as 'n plek vir die sentrum vir keiserlike aanbidding. Die keiser wat genoem is die seun van God, sy ander titel was die hoëpriester, hy was ook die wat ons sal noem politieke leier van alles wat in die Romeinse ryk aan die gang was. Onthou, in die wêreld van daai tyd was goed nie geskei soos ons dit skei, politiek, godsdiens, ekonomie, regsgesag nie, alles was in een. Die kabinet was ook die hooggeregshof en dit was ook waar die keiser as hoëpriester gefunksioneer het. So alles was een. En Efese was 'n plek van krag in al hierdie sfere van die samelewing. Ook wat daar aan die gang was, dit was bekend vir die dark arts, okkultiese bedrywighede. Maar dit was nie net die magte van die keiser se empire wat hier tentoongestel was in hierdie stad nie.
toe Paulus en sy manskappe, sy span, aankom in hierdie stad, met die aankondiging, die evangelie, die goeie nuus, daar is 'n ander koning, toe het God kragtig gewerk deur daai evangelie. Dis natuurlik hoe die Bybel praat oor wonderwerke. Dis tekens. Tekens waarvan? Dis tekens wat bevestig die boodskap wat nou verkondig word. Die goeie nuus, daar's 'n ander koning word nou bevestig. En in Efese se geval was dit buitengewoon. Lukas lig 'n paar dinge uit en jy kan dit gerus in Handelinge 19 gaan lees. Hy skryf hoe daar doeke wat op Paulus se lyf was, soos sy voorskoot of serp of ek weet nie wat se doeke nie, maar hoe dit op siek mense gelê is en daai siek mense het gesond geword. Buitengewone tekens. Op 'n stadium was daar 'n klomp mense wat in die dark arts betrokke was, wat in Jesus begin glo, 'n ander koning wat met 'n ander krag heers. En hulle bring toe hulle boeke wat nou natuurlik hulle toorboeke wat al hierdie goed bevat, ek weet nie wat nie, maar hulle bring dit om verbrand te word. In terme van vandag is die waarde van daai boeke iets soos $10,000, R200,000 se toorboeke wat verbrand word. 'N aankondiging dat mense wat betrokke was in die magte van hierdie wêreld nou 'n ander krag leer ken het. En vanuit hierdie Efese, en het begin met 12 manne, weet jy hoeveel vrouens nie, klein groepie, van daar af, het die goeie nuus dat Jesus koning is, dat daar 'n ander koning is, reg oor die provinsie van Asie, dis wat Asie in daai wêreld was, 'n provinsie, dit het reg oor daai provinsie versprei. Hier so Lukas dit stel, so het die woord van die Here met krag gegroei en sterk geword. Lukas beskryf wat in hierdie provinsie aan die gang was, Lukas wat nou Handelinge skryf, en hy sê, dis die woord van die Here wat met krag gegroei het en sterk geword het. Nou ons weet, God se woord is kragtig. Dit hoef nie kragtig te word nie. God het gesê, laat daar lig wees, en hy het geskep met die krag van sy woord. Maar dis hoe Lukas beskryf die impak van die boodskap dat daar 'n ander koning is. Dit was kragtig, nie net 'n individue nie, nie net het die individue 'n gemeente gevorm nie, maar 'n hele provinsie is beïnvloed met die krag van hierdie boodskap. En dit is waaraan Paulus nou hier aan die einde van sy brief hierdie gemeente herinner, en natuurlik nie net die gemeente nie. Reg aan die begin van die brief skryf hy al, dat hierdie krag van God is vir almal wat glo. Hierso het dit stel in Efesiërs 1. Die onvergelykbare grootheid van sy mag vir ons wat glo, ooreenkomstig die werking van sy groot krag wat hy uitgeoefen het in Christus toe hy hom uit die dood opgewek het. Dieselfde krag wat Christus uit die dood uit opgewek het. Dis hoe die empires van hierdie wêreld heers, met geweld, met mag, met vrees vir die dood en selfs deur die dood. Maar toe hierdie empires die koning wat van God afkom doodmaak, Jesus die Christus, toe wek God hom uit die dood uit op en hy maak 'n aankondiging daardeur. Jesus is nou die eintlike koning. Daai krag is vir almal wat glo. Daai selfde krag werk in jou en in my lewe. En vriend, ek en jy gaan hierdie skepingskrag van God, nuwe skepingskrag, opstanding uit die dood uit krag, gaan ons nodig hê om my en jou skepingsdoel te ontdek en uit te leef. Vir 'n klomp redes gaan ons dit nodig hê. Maar een van die redes is juist dit wat Paulus hier in Efesiërs 6 skryf. Hy sê daar's 'n oorlog aan die gang. Trek die volle wapenrusting aan. Dis nou die vers nadat hy sê, be strong in the Lord and in the strength of his might, sê hy, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die listighede van die duiwel. Vir ons is die stryd nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, magte, wêreldheersers van die duisternis, teen die bose geeste in die hemelry. Ek kry partykeer die idee dat mense dink, dit gaan 'n maklike ding wees. Maar ek gaan sommer net so in my roeping indryf.
Mense benader het baie keer soos 'n stokperkie. Ek gaan so 'n paar ure oor 'n naweek spandeer aan hierdie kerk en gemeente ding en dis hoe ek die Here se wil gaan vind in my lewe en dit gaan uitleef. Luister my vriend, daar gaan teenstand wees. Dit gaan effort vat, want daar's 'n oorlog, daar's 'n stryd. En hierdie teenstand beteken nie, jy's fout nie, baie mense begin dan twyfel, as hulle besef, oh, dit is nie so makkelijk nie, en hulle sukkel 'n bietjie, dan begin hulle twyfel, oh, miskien is dit nie vir my nie, nee, die teenstand is juist 'n bewys, dit is vir jou, en dit is wat in jou lewe aan die werk is, God het jou geroep, en daar is 'n skepingsdoel, waarvan hy jou nou deel maak, maar daar gaan teestand wees, en dis hoekom jy die krag van God gaan nodig hê, want het gaan nie makkelijk wees, dit gaan effort vat. Moenie jouself diskwalifiseer as het effort vat nie, as jy sukkel nie, want God het jou klaar gekies, moenie jouself diskwalifiseer nie, maar wanneer dit effort vat, herinner jouself aan, ja maar daar is teenstand, en dis hoekom ek God se krag nodig het. En dit moet ons eintlik bring by 'n vraag, maar as Jesus dan nou 'n oorwinning behaal het, Efesiërs is vol af van, nee, onthou jy, he took captivity captive, so dat mens nou vry kan wees, om sy skepingsdoel te bereik, as Jesus dan 'n oorwinning behaal het, hoekom is daar nog teenstand, bose magte, die duivel, hoekom is daar teenstand, as Jesus dan oorwinning behaal het, en vir ons is dit miskien vreemd, met ons moderne manier van oorlog voer, ons gooi bomme en dis verby, wel ook nie, nee, maar baie keer word die oorlog beslissend oorwin en dan is het klaar. Maar in die wereld van daardie tyd was dit glad nie vreemd nie, dat as 'n generaal, 'n ander generaal oorwin, is daar 'n beslissende oorwinning, maar dan is daar baie keer rebelle magte, wat nog nie hierdie generaal se gesag wil aanvaar nie, en hulle het opstande, en dan sal 'n generaal in 'n stad soos Efese, of in Filippi, of in 'n dorp, of in 'n streek, soldate daar sit, wat hulle grond moet hou, want die beslissende oorwinning is behaal, maar ons kan nie nou toelaat, dat rebelle magte nou weer chaos saai nie. Eindelijk is die rebelle magte tekens van 'n vyand, wat klaar oorwin is, dis net die laaste stuiptrekkings van die vyand. Nou vriende, dit is precies hoe Paulus oor my en jou stryd skryf. Jy kan het maar gaan lees, as hy praat oor die wapenrusting van God, sê hy, so dat jy op die dag van onheil weerstand kan bied, en nadat jy alles uitgevoer het, staande kan bly. Daar is nie 'n teenstand of 'n stryd, omdat daar nie 'n oorwinning was nie. Die teenstand en die stryd bevestig eintlik, daar was 'n beslissende oorwinning, ons generaal het gewen, en nou het hy ons gesit, hier in die tuinroete, as soldate, om te keer, dat rebelle magte, magte wat nog nie, Jesus herken as koning nie, in ons wereld is daar baie sulke magte, allerhande magte en gesag, hebbendes, wat nie Jesus wil herken as koning nie, agter hulle, is daar duistere magte aan die werk, maar die magte, weet, hulle daar is getel, daar is 'n beslissende oorwinning behaal, deur ons koning Jesus, en nou het hy sy soldate hier gesit, om stand in te neem, weerstand te bied, staande te bly, jy kan gaan kyk, die wapenrusting is alles, verdedigingswapens, dis 'n helm, dis 'n skild, dis 'n borswapen, dis skoene, so dat jy kan vaststaan, dis 'n swaard, so dat jy kan weerstand bied, want die beslissende oorwinning is reeds behaal. Kom ons stel dit in terme van ons reeks, doelgerig. God het 'n doel met sy hele skepping. En daai doel het hy nou deur Jesus begin implementeer. Alle dinge in die hemel, alle dinge op die aarde. Onthou jy Efesiërs 1 vers 10. Onder een hoof, een koning, Jesus Christus. Daai doel, vir daai doel, het Jesus 'n oorwinning in hierdie wêreld behaal. En nou wil God alles vul met Jesus se heerskappy, die vernuwende, helende, hoopbringende krag van God se koninkryk, wil nou elke hoekie op aarde vul. Maar daar's magte wat dit wil teenstaan, en daarom stel God ons nou ook aan as soldate,
En vir dit gee hy sy krag vir ons, sodat ons kan staande bly, sodat ons die oorwinning van Jesus kan implementeer by elke gesin, elke werksplek, elke samelewing. Jesus is nou koning, koning van alles. Hy is nou besig om alles te vul met sy gesag, sy liefdevolle, geneesende gesag. En ons verteenwoordig daai oorwinning. Ons staan. Onthou in die wêreld van daai tyd was soldate nie so bewus van die hele prentjie nie. Was eintlik net die generaal wat die groot prentjie gesien het. Van waar is daar nou opstande, waar moet hy soldate sit? Is nie die generaal. Ons wêreld is daar drones en daar satellietkommunikasie en soldate weet wat aan die gang is. Daai wêreld het die soldaat net saam met sy manskappe, sy peloton, het hy net gesien wat hier voor hom aan die gang is en hy het vertrou. Hy het vertrou die generaal sien die hele prentjie, die generaal het klare oorwinning behaal en ek sien wat hier voor my aan die gang is en hier waar ek is, hier bied ek weerstand. Hier staan ek my plek. Dis die beeld wat Paulus hier gebruik. Ons in ons werke, in ons gesinne, in ons samelewing neem ons nou standpunte en het God ons geplaas met sy krag wat sê God se skepingsdoel is nou besig in Christus. Alle dinge in die hemel, alle dinge op die aarde, onder een hoof. Jesus is besig om alles te vul met sy koninkryk, met sy gesag. En vir dit gee God ons die krag om vir dit in hierdie wêreld te staan, terwyl daar nog baie magte is wat Jesus nie erken as koning nie. So, teenstand gaan daar wees, maar teenstand is 'n bevestiging van Jesus wat reeds koning is. Paulus skryf hierdie brief uit die tronk uit. Dit vat krag om te glo dat daar 'n ander koning is as die konings van hierdie wêreld jou in die tronk gooi. Maar dis juist die krag wat God nou vir my en jou gee, sodat sy skepingsdoel vervul kan word. Nou vriende, dit is presies wat Paulus skryf oor God se krag reg aan die begin van hierdie brief. Onthou jy vers 10, alle dinge in die hemel, alle dinge op die aarde, onder een hoof, een leier, Jesus, wat nou die oorwinning behaal het, nou koning is en nou alle dinge vul met sy koningskap. Net daarna sê hy, in hom, in Christus, is ons ook as erfgename uitverkies, voorbestem, volgens die voorneme van die een, God, wat alles volgens sy raad en wil laat gebeur. En hier kan het baie makkelijk klink. Okay, God wil nou alle dinge in die hemel, alle dinge op die aarde, in die een oof, nou trek hy die toukies. Hy reël dinge in hierdie wêreld soos hy en ons is toeskouers. En dis presies nie wat daar staan nie. Daai laat gebeur, die Griekse woord, is wat ons in Engels vertaal met energize. Ja, die Heer het 'n doel, 'n skepingsdoel, maar hy energize daai doel. Wie energize hy? Die mense wat hy gekies het, die mense wat hy voorbestem het volgens sy voorneme. God het jou gekies in Christus, as jy in Jesus glo, is jy gekies vir God se skepingsdoel en nou energize God jou vir sy doel. Jy sien, dis God se krag. God se krag is vir sy plan en as jy in God se krag wil lewe, dan moet jy besef hy het jou gekies en nou energize hy jou vir sy plan. Hy energize jou, want dit vat krag. Dit vat krag om te glo. God het 'n doel met hemel en aarde en dis om alles in die hemel en alles op die aarde onder een hoof. Luister, dis baie makliker in ons wêreld om te praat hoe hemel toe gaan. Baie makliker, want mense wil nie hê die lewe moet stop nie, so hulle glo in die lewe na die dood. En ek glo ook, as jy in Jesus glo en jy sterf, is jy by die Here. En in hom is jy lewendig. Maar dis baie moeiliker, het vat baie meer krag om te sê, daar is 'n hemel wat ons nie kan sien nie. En vanuit daai hemel is God besig om 'n koninkryk in hierdie wêreld te vestig. Alle dinge in die hemel, alle dinge op die aarde. Dit vat krag om dit te glo. En dis hoekom God jou energize. Dit vat krag om te glo, dat in Christus maak God ons nou nuut. Ons vermoëns, ons passies, ons persoonlikheid, ons hele mens wees. Nuwe skepping in Christus, Efesiërs 2:10. Dit vat krag om dit te glo, want partykeer is daar goed in my wat dit teenstaan. Is dit nie in jou? Partykeer doen ek goed en ek dink nee, niks het verander nie. Ek is nie 'n nuwe mens nie. Dit vat krag. Onthou die duiwel kom hier met 'n hoorbare stem. Ek is die duiwel nie. Nee, slinksheid, listigheid. Is dit so?
dat God het doel met alles in die hemel, alles op die aarde is, dit sy skepingsdoel, is jy deel van dit, is jy seker, is jy een nieuwe mens in Christus, baie keer klink het soos jou eie stem, maar dis die duivel. Dit vat krag om dan te weerstaan. Dit vat krag om die ou mens, soos Paulus in Efesiërs 3, 4, 5 skryf, die ou mens af te lê, ou maniere van dink, om my kop reg te kry. Ek het altyd so oor hierdie mense gedink, hierdie ras, hierdie geslag, dis hoe ek gedink het. Nou vat ek daai kop, ek skroef hom af en ek word vernuwe na my denke. Dit vat krag om my manier van praat te verander. Ek was gewoond om mense af te breek. Dis by the way wat vloek, een van ons docente het vir ons gesê, vloek in Efesiërs, dis wat het is, words that cut to pieces. Het vat krag om my taal te verander, dit word nou opbouwend, dit word bemoedigend, dit word ek glo in jou, dit vat krag om 'n nuwe taal te leer, alles in die hemel, alles op die aarde onder een hoof, dit vat krag vriende, dit vat krag in 'n wêreld wat vol boelies is en hulle kom weg met alles, om te sê nee, hierdie koninkryk van God, hierdie lewegewende opstandingskrag koninkryk, werk deur 'n ander krag, nie deur meer boelie nie, deur 'n ander krag om myself te beklee, soos Paulus sê, met sagmoedigheid en nederigheid. Dit vat krag om ander mense hoër te ag as jouself. Dit vat geweldige krag om te glo. Deur dit te doen, is God besig om elke hoekie van hierdie wêreld te vul met sy koninkryk. Dit vat groot krag. En die bose gaan dit probeer weerstaan in jou lewe, dat jy dit glo en dit oorsit in dade. En ek is op C.S. Lewis se bladsy as dit kom by die bose en die duivel. Daar's twee uiterstes wat al twee ewe gevaarlik is. Die een uiterste is om glad nie te glo dat daar iets soos evil is nie, om heeltemal onbewus te wees daarvan dat daar teenstand gaan wees en dat die bose dinge gaan probeer teenstaan. Die ander uiterste wat net so gevaarlik is, en daarvan hoor ek baie, is mense wat so bewus is van die duivel. Hulle kan omtrent alles opnoem van hoe die duivel werk. En ek dink al twee daai uiterstes is ewe gevaarlik. Maar wat ons moet weet, is daar gaan teenstand wees. En ons, in ons lewe, in die wêreld waarin ons lewe, word bemagtig deur God om te glo dit waaroor ons gesels het. God se skepingsdoel, God wat ons nou nuut maak in Christus vir daai doel, dis wat redding beteken. God wat ons deur sy krag, deur sy genade deel maak van sy gemeente en wat nou alle dinge wil vul en daarom gee vir ons gawes en om daai geloof oor te sit in dade, vat krag. En dit is hoekom God vir jou energize met sy gees. Hy energize sy plan en daarom energize hy jou. Dieselfde krag wat Jesus uit die doodheid opgewek het, is tot jou beskikking. En vriende, God se opstandingskrag maak dit moontlik dat ek en jy weer kan begin droom. Baie mense lewe teleurgesteld. Het jy dit al gesien? Hulle is al soveel keer teleurgesteld in die lewe. Hoe goed gebeur het, dat hulle nie ophou droom het en nou leef hulle teleurgesteld. Hulle lewe met geen verwagting nie, sodat hulle nie weer teleurgestel hoef te word nie. Nou, God se skepingskrag, opstandingskrag, wat uit die dood uit nuwe lewe skep, stel jou nou in staat om weer te begin droom. Om passies wat altyd daar was, weer te laat herlewe. Om weer te begin droom hoe God, en onthou jy, dis precies Efesiërs 3 vers 20, aan hom wat mag het om te doen ver bokant wat ons bid of dink, imagine, volgens die krag wat in ons werk, God se krag, help jy om nou weer te begin droom en om daarvoor te begin bid. Jy is 'n priester, God se krag het jou in staat gestel om nou voor sy troon te kom staan. Die bloed van Jesus maak jou skoon genoeg en nou energize sy krag jou om voor sy troon te kom staan en om hom Vader te noem. Die troon van die heelal met die een wat daarop sit, noem jy Vader en jy praat met hom oor jou drome. Oor dit wat jy wil hê moet in sy wêreld gebeur. Is vir my so treffend as Paulus Efesiërs skryf. In Efesiërs 1 bid hy vir die gemeente, Efesiërs 3 bid hy weer vir die gemeente, Efesiërs 6 sê hy nou vir die gemeente, julle moet nou vir my bid. Hoekom?
Want Paulus het geweet, man, het maak nie saak of jy 'n dag in Jesus glo, en of jy soos hierdie mense 'n paar jaar in Jesus glo, en of jy gesoute apostel is nie. Die bloed van Jesus maak ons almal ewe skoon, en die Heilige Gees is ewe in ons teenwoordig, sodat ons nou voor God se troon kan staan. Dit vat krag om jou priesterlike kleed aan te trek en sê, dis wie ek is. Ek neem stand in voor God se troon. Hy is my Vader, en ek praat met hom oor my drome en dit wat hy wil doen, wat ek glo hy wil doen in sy wêreld. Dit vat krag. Dit vat krag om koninklik, dit waaroor ons laasweek gesels, jou geloof om te sit in dade, om dieselfde dinge wat jy elke dag doen met nuwe oortuiging te doen. En dis hoekom God se opstanningskrag nou in jou aan die werk is. 'N ma wat haar kinders groot maak, maar nou met 'n ander oortuiging. 'N ander oortuiging wat sê Jesus is koning. Ek is besig om jong mensies groot te maak met destiny. Dit vat krag. As ek vir hulle bid, bid ek met 'n gesag in die naam van Jesus. Hoe skryf Paulus? In hom het ons deur geloof in hom 'n seker en vrymoedige toegang tot God. Dis hoekom God se krag tot jou beskikking is, dat jy jou priesterlike en koninklike rol kan inneem, om by jou werk dieselfde dinge wat jy elke dag doen, ek hou boeke, ek doen boekhou, ek is besig om met dit, maar om te bly glo, dat deur dit wat ek hier doen, ek verstaan nie altyd hoe nie, is Jesus besig om alle dinge te vul met sy koninkryk, dit vat krag en God gee nou vir jou die opstandingskrag, om jou in staat te stel, om die dinge wat jy elke dag doen by jou werk, by jou gesin, in jou samelewing, met nuwe oortuiging te doen. Selfs slawe kan nou met geesdrift werk. Hoekom? Want God se krag energize hulle. Dieselfde krag is nou in jou aan die werk. En as 'n slaaf sy werk met geesdrift kan doen, kan almal van ons met geesdriftigheid ons werk doen. Maak nie saak wat dit is nie. God se krag stel ons in staat om dinge wat ons elke dag doen met nuwe oortuiging te doen. En ons het laatste keer ook selfs om nuwe dinge te begin doen, om klein nuwe dinge te begin doen, klein dingetjies, miskien te begin bid. Vriende, dit bly 'n misterie, maar dit is jou gebede, wat jy voor jou Vader se troon in geloof in Jesus na hom toe bring, wat God gebruik om hierdie wêreld te vul met sy koninkryk. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, u koninkryk kom, u wil geskied, en God energize jou nou om priester en koning te wees. Ons gaan so 'n bietjie in die tyd wat kom gesels, hoe lyk dit in die praktyk? Maar hier is wat jy kan glo, God energize jou vir dit. God se krag is nie vir my en jou ervarings of vir ons 'n geestelike verryking of sulke goed nie. God se krag is om sy plan te energize. Om sy plan, om alles wat in die hemel is, alles op die aarde, onder een hoof, Jesus die koning, by mekaar te bring. En daarvoor energize hy jou. Dit is so belangrik, dat ons die doel van God se krag verstaan, want dan besef ons, dis regtig tot ons beskikking. Hy het ons gekies. Dit was sy besluit. En nou energize hy ons vir sy doel. En vriende, in die week gaan ons bietjie kuier oor hoe, maar net drie opmerkings. Dis vir my treffend. Paulus begin deur God te prys vir hierdie krag. Daai vers 11, God wat ons energize, dis deel van Paulus se lofgebed. Net daarna sê hy, bid hy en hy prys God, want ons is nou verseël met die Heilige Gees. Dis 'n sekerheid. Luister, emosies kom en gaan, ervarings kom en gaan. Wonderwerke gebeur soms en partykeer nie. Maar ons is verseël met die Heilige Gees. Die Heilige Gees kom en gaan nie. God se krag kom en gaan nie. God se krag is deur die Gees in ons en Paulus prys God daarvoor. Ek dink dis 'n goeie beginpunt. Kom ons begin God prys en dank vir sy krag. Wat ons tot ons beskikking is, of ons so voel of nie. Dis die waarheid, deur die Heilige Gees, in ons, in Christus, is God se opstandingskrag beskikbaar. Maar net daarna, bid Paulus vir insig, dis wat ons gelees het, sodat julle kan insien,
wat die onvergelykbare grootheid van sy mag is, vir ons wat glo ooreenkomstig die werking van sy groot krag, wat hy uitgeoefen het in Christus toe hom uit die dood het opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele, bo elke owerheid en gesag en mag en heerser, ja, bo enige naam wat genoem word, nie alleen in hierdie bedeling nie, maar ook in die toekomstige. Paulus bid vir insig, en ek dink hy skryf die gebed neer, sodat ek en jy dit ook kan bid. Here, help my om te verstaan, insig te hê, in die tipe krag, die krag wat alles nuut maak, die koningskap, maar ook in hoe daai krag nou in my lewe werk, hoe, soos Paulus later in Efesië skryf, leef ek 'n lewe wat vervul word met die Heilige Gees, hoe doen ek dit? Leer my, deur saam met ander gelowiges te bid en te fellowship, priesterlik en koninklik saam met ander gelowiges te wees. Leer my, gee my insig in hoe u krag in my lewe werk. En natuurlik wil ek jou weer aanmoedig om daai gebed vir insig saam met ander gelowiges te bid, want ons leer by mekaar oor hoe God se krag in ons lewens werk. En dan vers 10. Hoofstuk 6. Wees sterk. Wees sterk. Tree op. Vriende, dapperheid is nie die afwesigheid van bang nie. Dapperheid is om ten spyte van my bang. Bang, ek maak foute. Bang, mense dink ek is simpel. Dapperheid is om op te tree, al is ek bang. Wees sterk in die Here. Dis nie ervaring, is nie gevoel nie, dis ek wat God prys, dis ek wat bid vir insig, en dan met daai insig tree ek op, en so leef ek vanuit die bron van God se krag, wat tot my beskikking is. Maar dit gesê, die beginpunt is, sê ja vir God se plan vir jou lewe, want hy energize sy plan. Sê ja vir God se skepingsdoel met sy skepping, met Jesus se koningskap wat alles by mekaar bring. Sê ja vir dit. Sê ja dat jy bereid is om stand in hierdie wêreld in te neem. Met ander woorde, met geloof jou werk te doen, jou gesin te bedien, jou betrokke te wees in jou gemeente. Met die krag wat God vir jou gee. Sodat hierdie wêreld gevul kan word met Jesus se koningskap. Sê ja vir God se plan, want dit is hoe sy bron van krag tot jou beskikking is. En as ons praat oor gemeente wees, vriende, dit vat groot krag. Dit vat groot krag. Kyk hoe die kerk is om te bly glo. Maar ons as kerk, saam met al die ander gemeentes, ons as die kerk van Jesus, is nog steeds sy strategie. Om te bly glo en my gawes beskikbaar te stel, dat 'n gemeente opgebou kan word, sodat ons die manier kan wees wat Jesus alle dinge vul. Dit vat krag en daarvoor gee God sy krag om jou te energize vir sy plan. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons vanuit Efesiërs kan leer, ons kan staat maak op die oorwinning wat Christus behaal het. Al sien ons nie die hele prentjie nie, kan ons onsself in daai prentjie begin sien. Ons kan ons stukkie wat ons doen, elke dag, saam met ander gelowiges, ons kan hier stand inneem, want ons weet Jesus, U is koning. En U krag is tot ons beskikking om juist dit te doen. Dankie, Here, vir alles waaroor ons gesels het. Dankie dat U vir ons die krag en die energie gee om dit te leef. Ons bid vir mekaar, ons bid vir die week wat voorlê, terwyl ons dan hierdie reeks land. Here, dat ons regtig sal oorgaan tot aksie, omdat ons weet, U is met ons, U is in ons, en U bemagtig ons vir dit wat U besig is om te doen in hierdie wêreld. Alle eer aan U. Mag ons verbeeldings, mag ons drome, en ons gebede, en ons dade, eer aan Jesus bring, en sy oorwinning in hierdie wêreld bly implementeer. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Vriende, was so lekker om saam met jou te kuier hierdie 6 weke. Die Here seën vir jou en gaan leef met hierdie oortuigings. God het jou gekies vir sy doel en hy bemagtig jou. Die Here seën.